Baie welkom vanoggend hier, goeiemôre aan almal wat hier is. My naam is Nadia Maree, ek is die prediker vanoggend en ek is baie opgewonde oor die tema wat ons vandag gaan aanspreek en die teksgedeelte, ek sal iets meer later daaroor sê. Ek vir julle groet met die woorde uit Romeine 8, ek gaan vir ons lees verse 31 en 32 uit die 2020 vertaling en die opskrif daar is die onwrikbare liefde van God. Wat sal ons dan hiervan sê, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom ter wille van ons almal oorgelewer het, hoe sal hy nie ook saam met hom alles aan ons skenk nie? Dit is my wens vir julle, en dit is die evangelie, die goeie nuus wat ons ook vanoggend hoor. Ja, en ek hoop iets daarvan sal julle beleef en ervaar ook deur die werking van die Gees, die woord, die verhaal wat ons gaan lees vandag in hierdie erediens. Ons gaan begin met die afkondiging, so julle is reeds verwelkom. Ek het nou gekyk na die afkondigings, julle ken dit waarskynlik beter as ek, julle weet van die stuk lentefees, julle weet van volgende Vrydag, ook van 10 September se geleentheid. Ons is op die oomblik in barmhartigheidsmaand, wat julle dink ek ook weet, en Rina het vir my 'n e-pos gestuur en gevra dat ek gaan dalk net uit haar e-pos lees. Sy sê, as deel van barmhartigheidsmaand nooi ons van die welsynsorganisasies op ons dorp om vir die gemeente te kom vertel van hulle werksaamhede en ook ons betrokke kan wees. Vandag is dit die beurt van Stellenbosch voedingsaksie en ons verwelkom dan ook in die diens hier Liesel Koen wat die projekbestuurder is by die voedingsaksie. Sy gaan 'n paar woorde sê. Liesel, ek dink jy gaan eers praat en dan gaan ek 2 video's wys, nê? As dit reg is. Wys ek eers die video's. Sorry, ek's baie die mekaar vanoggend. So Baby, my Valentine. Gotta hate it, making my temperature rise. If you leave me, I will die. I swear. You were like the oxygen I need to survive, I'll be honest. Your love torture me, I am so obsessed. I want to chop your heart. Your body deep, I can't see you there. But I make I see on it. Give me the one to tea. Great, Liesel, welkom. Jy's welkom hier by die mikrofoon te kom staan. Hy's gewoonlik bietjie lank, hoog op, maar dat ek kyk wat ek kan doen. As hy. Goeiemôre, baie dankie vir die voorreg dat ek hier kan wees. En basies, ek wil begin met 'n skrif wat die Here afgelope tyd op my hart gelê het. Jy sal later verstaan hoekom ek jou hierdie skrif kies is 1 Petrus 2 vers 29, juis hiervoor is julle geroep, dat Christus wat vir ons gelei het, vir ons die voorbeeld gestel het, sodat ons ook in sy voetspore kan volg. Ons visie is basies om mense soos wat hier bekend is, mense op 'n menswaardige manier te voed, sodat ons hulle lewenskwaliteit kan verbeter. En tans het voedingsaksie 60 voedingspunte. Dit het heel wat gegroei, is die eerste maal wat ek nou weer in 'n gemeente praat, want ons het so gewoond geraak dat dit ons nie kon doen nie, maar ja, in die pandemie het ons regtig baie voedingspunte bygekry uit die aard van die saak, wat ons meer areas moes by help. So ons toe ek by voedingsaksie jare terug begin het, die Here op my hart gelê om aan die platform te bou. En ek het die prentjie eers later begin sien wat die waarde van 'n platform en koneksie is. En is asof ek die koninkryk ook daarin kan sien, want veral met die pandemie het ons eendag 'n oproep gekry dat daar betoging is vir kos en toe kon ek die nabygeleë voedingspunte kontak en vir hulle instuur in daai area uit. So ek kan sê die platform het ons gehelp om hierdie hele situasie te ontlont. So toe ons die middag daarin beweeg, toe was daar reeds kalmte
en kon ons met die gemeenskapsleiers onderhandel en ons kon 'n stelsel daarstel. En tot nou toe is Rampkamp nog deel van ons voedingspunte. Maar ons beleef ook elke situasie saam met hulle. Hulle kry nou almal huise en ons is saam met hulle bly. So ons goed die hele situasie, soos in die Engelse woord sê, evolve die hele tyd. Maar ek sê weer eens, dit is die gemeenskap wat vir ons help om hierdie werk te kan doen. En nou onlangs, ons is al 9 jaar by Woodmill en toe het ons kennis gekry dat hulle die perseel benodig en ons het eers gedink hulle gaan ons tydelik huisves in Woodmill, wat toe nou nie gebeur het nie, en so ons het toe 'n baie kort tydperk wat ons 'n nuwe plek moes soek, en om so 'n groot operasie te skuif is nie maklik nie, want dit is 'n koelkamer en dit is internetlyne en is alarm, is allerlei goed wat geskuif moet word, en ook om 'n perseel te kry wat 'n industriële opset kan akkommodeer. Maar baie dankie vir almal wat saam met ons gebid het. Ons het nou 'n plek gekry in Plankenbrug, wat eintlik wonderlik is, want ek het oor die jare heen vir die Here vertrou, gesê, Here, ek soek stoorruimte. Want as ons 'n groot donasie het, dan moet ons dit baie keer onmiddellik versprei het, en as mens so 'n groot platform bedien, kan jy nie binne 1 dag by almal uitkom nie. So dan het jy half stoorruimte nodig, sodat jy dit oor 'n week of 2, of selfs in party gevalle, die voorrade kan rek oor 'n langer tydperk. En hierdie nuwe perseel het stoorruimte waarvoor ek die Here regtig loof en prys. En dit, ek sal, kom ons sê, alles is nou net nog gefinaliseer. Ons vertrou hierdie week. Hooplik binne 'n dag of 2 sal ons dit nou kan teken, sodat ons, wat ons met 14 September basies uitwees waar ons is. Maar jy weet, in sulke situasies, dink ek, Here, jy het ons tot hier gebring, jy gaan ons nou nie hier los nie. En die Here is so getrou, jy weet, as ons op hom vertrou, dat hy vir ons altyd meer doen, en dat hy regtig vir ons sorg. En ja, so, ons kan dit regtig nie iets om oor te kla nie, en ons sê net baie dankie weer eens vir die Jars of Hope, wat julle vir ons bymekaar gemaak het, en vir al die sop en die brode, dis alles wat ons aan die gang hou, want regtig, ons is regtig baie afhanklik van donasies. Ja, so baie dankie dat jy ons voortdurend ondersteun en vir ons bid. Jy weet, so, want soos ek sê, daai versie wat ek sê, ons is geroep om ons lewens neer te lê. Ons is geroep tot naaste diens, en ons moet onsself ook maar bemoedig in die proses. Maar baie dankie. Baie dankie, en dankie ook vir die geleentheid hier, dat ons na jou kon luister, Liesel. Julle het daar besonderhede op die skerm gesien. Julle sien ook wat die ask is, wat die behoeftes is. Ek dink ons kan dalk in die gebeds, soort van oomblik later, spesifiek vir voedingsaksie, ook 'n kers aansteek, wat 'n gebruik is in ons gemeente. Maar dankie, dis ook goed om op so 'n manier weer iemand in lewende lywe te hoor praat. So, dankie, Liesel. Ons gaan reageer op die aanvangswoord, op die afkondigings, op ons saamwees hier, maar ook op 'n manier waar ons is op die oomblik in die kerklike jaar. Ons is in barmhartigheidsmaand, ons is ook in vroue maand, en die teks wat ek gekies het vandag het dit ook in gedagte. So op hierdie saamwees, hierdie oomblik, hierdie gebed, dat die Gees van die Here hier by ons sal wees, ons harte en ons verstande sal vul, reageer ons deur 3 liedere saam te sing. Julle is welkom om te staan.
God van liefde waar ons ook mag gaan, wil ons in die skadu by staan. Hoor ons dankgebede, hoor ons loflied styg as ons aan U ons dank betuig. Here, U genade het ons hier behou, in U hand van liefde vasgehou. Moet nooit van ons wyk nie, skenk aan ons U seën. Here, laat ons nooit alleen. Heer Jesus, laat ons nooit alleen. Ons wil vir ewig op U almag steun, want elke knie sal buig en elke hart sal juig. Here Jesus, neem ons bede aan. Here, U is my lewe, ek ken U veilige bewaring elke dag. Here, U is my vrede, as die storm saam my woed met brute krag. En as ek val, is U by my, U het betaal, en ek is vry. Daarom sing ek, daarom gee ek U my stem, daarom juig ek saam met snare en instrumente, daarom bring ek U my dank, sing ek heel dag lank, daarom sing ek hoor my lied vir U, o Heer. Here, uit U hande kom net wat mooi is en wat heilig is vir my. Here, U genade het my deur alles heen tot hierdie dag gelei. En as ek val, is U by my, U het betaal, en ek is vry. Daarom sing ek, daarom gee ek U my stem, daarom juig ek saam met snare en instrumente, daarom bring ek U my dank, sing ek heel dag lank, daarom sing ek hoor my lied vir U, o Heer. Daarom sing ek, daarom gee ek U my stem, daarom juig ek saam met snare en instrumente, daarom bring ek U my dank, sing ek heel dag lank, daarom sing ek hoor my lied vir U, o Heer. Daarom sing ek hoor my lied vir U, o Heer. Ek wil 'n oomblik met die kinders praat, net vir so 'n paar minute. Ons sal julle daarna verskoon om na julle kategese klasse te gaan. Ek het nou vandag met die storie van Jefta, dis nou dalk 'n snaakse naam, maar spesifiek die storie van sy dogter, gewerk vir die preek. Nou ek sal nooit vergeet, in my kinderbybel was hierdie storie my gunsteling toe ek klein was. Dit was my favourite storie en julle gaan dalk nou vir my lag.
Ek dink aan die een kant omdat dit gegaan het oor 'n meisie en ek het gevoel hier's 'n storie wat oor iemand soos ek gaan of 'n dogter. Maar die ander rede was in daardie kinderbybel, dit was daai Bybel 365 verhale of so iets. Is die skets wat by die verhaal gegaan het, was Jefta op 'n wit perd. So 'n enorme groot skets, dit was die enigste prentjie van 'n perd in my hele kinderbybel. En ek het besluit, hierdie is my gunsteling storie. So ek het eintlik meer belang gestel, dink ek, in die perd as enigiets. Maar ek sal nooit vergeet, dit is, ek meen, half iets wat 'n mens onthou, nê, van hoe jy dink oor 'n verhaal, hoe dit jou gevorm het, wat jy dalk misgekyk het en raak gesien het. Ek het bietjie gedink oor wat sou in die stories wat ons vandag kyk en lees, wat sou iets soortgelyks wees aan hierdie verhaal, en ek het dadelik gedink aan The Hunger Games. Ek weet nie hoeveel van julle die boeke gelees het of die flieks gekyk het nie, maar spesifiek hierdie een scene uit die eerste fliek, en ek gaan dit vir ons wys, is net so 'n minuut lank, 2 minute lank. Where are you? Come on up. Well, come on up. I believe we have a volunteer. You need to get out of here. You need to get out of here. No. Go find Mom. No. Grim, go find Mom right now. No. I'm so sorry. No. Go find Mom. No. Grim, leave. Go find Mom. No! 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 The map turns down in District 12. District 12's very first volunteer. Bring her up. Come on, dear. What's your name? Miss Everdeen. Well, I bet my hat that was your sister, wasn't it? Yes. Let's have a big hand for our very first volunteer, Katniss Everdeen. Nou, dis opvallend as 'n mens die storie van Jefta en sy dogter lees, dan sien ons, sy was die enigste kind. En wat hier gebeur is, Primrose word gekies om aan die Hunger Games deel te neem, en ons weet dat dit is eintlik 'n ontsettende bloedige storie, hulle veg teen mekaar, die kinders, en haar sussie neem haar plek in. So sy het 'n sussie wat haar plek kan inneem. En dit het my nogal laat dink oor wat is ons rol partykeer? Ek meen, waar tree ons soms ook in? Waar moet ons partykeer dalk sê, genoeg is genoeg? Dalk is dit waar mense geboelie word, dalk is dit waar mense sleg gesê word, by die skool, of op 'n speelgrond, of iewers. So dis iets om oor te dink. Ek dink hierdie soort van idee van, Jefta se dogter was alleen, daar was niemand wat haar plek kon inneem nie, maar dan, in so 'n verhaal soos in hierdie scene, sien ons dat Katniss haar sussie probeer beskerm, nie. Sy uiteindelik volunteer om deel te neem aan hierdie geveg. En dit is waar ons in die preek vandag gaan nadink oor, hoe lyk dit, wat gebeur in hierdie storie, wat ek dink 'n interessante storie is. Ons gaan op hierdie punt die kinders verskoon, so julle kan julle kategese klasse toe gaan asseblief. Terwyl hulle uitstap, gaan ons ook die dankoffers opneem, en Wienand gaan vir ons 'n lied speel. Dankie.
Ons lees uit Rigters 11, ek gaan spesifiek verse 29 tot 40 lees. Ek dink 'n mens moet eintlik die hele hoofstuk lees en selfs die eerste paar verse van hoofstuk 12, om eintlik al 'n gevoel te kry vir hoe die verhaal verloop, maar ons gaan fokus op hierdie teksgedeelte vandag. Nou, ek het nogal 'n belangstelling in die tekste wat dit nie in die leesrooster inmaak nie, as ek dit nou so kan sê. That doesn't make it. En hierdie is een van die tekste wat ons binne ons gewone leesrooster ritme, wat ons in die gemeente volg, wat kerke reg oor die wêreld volg, wat nie binne daardie ritme ingesluit word nie. Dikwels is dit tekste wat genoem word text of terror, so verhale van geweld teen vroue. En ek het nogal gedink dit is dalk gepas om hierdie verhaal te lees juis in Augustus maand. So ek dink hopelik weet julle teen die tyd, ek probeer gewoonlik in Augustus maand een van hierdie tekste lees en daarna dink. Maar opvallend dat dit nie deel is van ons gewone soort van ritme van tekste lees, as ons die leesrooster ritme volg nie. Ek lees vir ons uit die 2020 vertaling. Die gees van die Here het oor Jefta gekom en hy het deur Gilead en Manasse getrek. Hy het na Mispa en Gilead opgetrek en van Mispa en Gilead het hy oorgetrek na die Ammoniete. Jefta het toe 'n gelofte aan die Here afgelê. Hy het gesê, as hy werklik die Ammoniete in my hand gee, dan sal die een wat uitkom, wat by my deur van my huis uitkom, om my te ontmoet wanneer ek behoue van die Ammoniete af terugkeer, aan die Here behoort. Ek sal hom as brandoffer offer. Jefta het oorgetrek na die Ammoniete om teen hulle oorlog te voer en die Here het hulle in sy hand gegee. Hy het hulle verslaan, hulle 'n baie groot nederlaag toegedien van, ek kan nie daai woord uitspreek nie, Aroer af tot by Minit, 20 dorpe ja tot by Abel Keramim. En die Ammoniete moes die knie buig voor die Israeliete. Toe Jefta in Mispa by sy huis aankom, kyk, toe was dit sy dogter wat met tamboeryne en kringdanse uitkom om hom te ontmoet. Sy was die enigste kind. Hy het nie enige ander seun of dogter gehad nie. Die oomblik toe hy haar sien, skeer hy sy klere en sê, ag, my dogter, ek is heeltemal verpletter oor jou, dat jy nou een van hulle moet wees wat my in die ellende dompel. Ek het met my mond 'n gelofte aan die Here afgelê en ek kan dit nie terugtrek nie. Sy het hom geantwoord, Pa, jy het met jou mond aan die Here gelofte afgelê. Maak dan met my, soos wat jy gesê het, nadat die Here vir jou die geleentheid vir wraak op jou vyande op die Ammoniete gegee het. Verder het sy vir haar vader gesê, laat my dit nog gegee word. Gee my vryheid vir 2 maande, sodat ek in die berge kan ronddwaal. Ek wil gaan treur oor my maagdelikheid, ek en my vriendinne. Gaan, het hy gesê, en haar weggestuur vir 2 maande. En sy het gegaan, sy en haar vriendinne, en op die berge getreur oor haar maagdelikheid. Na 2 maande het sy teruggekeer na haar vader. Hy het sy gelofte nagekom en met haar gedoen wat hy beloof het. Sy het nooit met 'n man intiem verkeer nie. Dit het 'n vaste reël geword in Israel. Jaar vir jaar gaan die jong meisies van Israel vir 4 dae per jaar om die dogter van Jefta, die man van Gilead, te gedenk. Tot sover. Nou, soos altyd is ek baie geïnteresseerd in hoe kunstenaars hierdie dramatiese gebeure uitbeeld, en ons veral hierdie soort van 2 karakters, ek wil julle vra om te fokus op dit, as dit nie bietjie te ver is nie, op Jefta se liggaamstaal en op sy dogter se liggaamstaal. Dit, as mens nou bietjie inzoom, is selfs hulle gesigsuitdrukkings, dink ek, baie revealing, dit sê baie. So wat opvallend vir my is in hierdie kunswerke, is dat Jefta telkens weggedraai is van sy dogter. So, hy draai sy gesig weg, selfs, ek bedoel, in die oomblik wat hulle mekaar ontmoet, so baie duidelike soort manier hoe die kunstenaars hierdie interaksie gesien het, hierdie oomblik van absolute elende en teleurstelling. Toe ek nou bietjie langer na die kunswerke gekyk het, was dit vir my opvallend dat die dogter ook haar gesig wegdraai. So baie keer is hulle liggaamshouding so dat hulle wegdraai van mekaar af. Maar hier in hierdie oomblik wat hulle mekaar tegemoet stap, julle kan sien sy het 'n tamboerijn in hierdie skildery in haar hand.
En iets wat 'n feestelike oomblik moet wees, is eintlik 'n tragiese oomblik. Hier sien ons dat Jefta se dogter aan die linkerkant probeer nog op 'n manier oogkontak maak, en hy draai hom weg. Die prent net langste dieselfde, Jefta wat opkyk. En ek dink hier al reeds 'n soort interpretasie wat veral in die middeleeue baie gewild was, om hierdie teksgedeelte en die uiteindelik dit wat gedoen is aan Jefta se dogter te interpreteer, nie as dat sy geoffer is, dat sy doodgemaak is nie, maar dat sy haar gewy het tot celibaatheid. So die twee interpretasies van wat met haar gebeur het, is die twee waarskynlik gesaghebbende interpretasies, maar daar's heelwat kerkvaders wat hierdie soort van celibaatheidsteorie betwyfel, en dit sluit Augustinus in, die kerkvader Augustinus, maar ek dink alreeds aan die regterkant iets van Jefta se dogter is 'n soort heilige, 'n saint figuur, wat hier uitgebeeld word. Maar weer eens, hulle kyk weg van mekaar af. Hier sien ons Jefta steek selfs sy hand uit, so die weersin, sy dogter wat hom tegemoet stap, en Jefta wat terugtrek uit die interaksie. Hierdie was vir my nogal 'n mooi en op 'n manier 'n meer unieke of dalk 'n bietjie van 'n ander interpretasie, want hierdie is een van die minst kunswerke waar daar 'n soort intimiteit en nabyheid is. Maar selfs in hierdie sagte oomblik sien ons dat Jefta nie oogkontak maak nie. Dalk uit skaamte, uit teleurstelling, mens lees dit nou alles in natuurlik, maar laat sak hy sy kop. En nie net draai hy sy gesig weg van sy dogter nie, sy dogter kyk ook of ander kant toe, wat vir my opvallend is. En dan, selfs hier het die kunstenaar in die oomblik waar die dogter doodgemaak word, waar sy geoffer word, selfs in hierdie oomblik, het hierdie kunstenaar hom dit inverbeel, dat hierdie twee karakters nie oogkontak maak. En so ek dink nogal veelzeggend dat iets van die trauma, iets van die ellende, die breek in verhouding, die verlies aan 'n toekoms, dat hierdie alles hier uitgebeeld word in hierdie kunswerke. Nou, ek weet nie hoeveel van julle weet nie, maar een van die redes hoekom ek gedink het aan hierdie teksgedeelte was ek het onlangs weer Antjie Krog se eerste digbundel gelees, wat sy as 'n skoolkind geskryf het. En die digbundel se naam is Die Dogter van Jefta. Nou ek sal dit nou nie volledig lees nie, ek dink is die moeite werd wel om die hele gedig te lees, maar net so die eerste 4 reëls, die gedig ook met hierdie titel Dogter van Jefta, wat ek dink aangrypend is. Here by Abel Keramim, Here by Mispa en Gilead, Here God van Jefta, hier is my liggaam. So begin die gedig. Wat vir my nogal aangrypend was, of hoe dink 'n mens vanuit die perspektief van hierdie naamlose vrou, die naamlose dogter van Jefta, wat Antjie Krog hier in haar gedig dan ook doen. Nou ek dink daar is so 3 of 4 vrae wat 'n mens kan vra, en ek kan maar net met julle deel wat ek dink en wat ek al raak gelees het. Die eerste belangrike vraag dink ek is hierdie eerste vraag, wat gaan hier aan? Nou as 'n mens die hele hoofstuk sou lees, en ek dink dit is die moeite werd en is belangrik om dit te doen, dan sou ons sien dat waar ons by vers 29 uiteindelik begin lees, wat het vooraf gegaan het, is eintlik 'n ontsettende dramatiese onderhandeling tussen Jefta en ook Jefta is 'n figuur wat kontensieus is, want aanvanklik word hy weggejaag, hy word nie beskou as 'n legitieme leier deur die ouderlinge van Gilead nie. Hy is die seun van 'n prostituut, en dis onseker ook of sy pa se naam Gilead was, of net bloot 'n man uit Gilead. Maar Jefta, ek dink op 'n manier battle om sy plek in te neem. Toch sien ons in hoofstuk 11 iets interessants gebeur. Hy is 'n uitstekende diplomaat. Hy onderhandel met die koning van die Ammoniete, en wat hier ter sprake is 'n grondespiet. Dit gaan uiteindelik om wie se grond en soort van later ook militêre konflik daaroor,
is vir my interessant om te lees in een van die kommentare, die persoon skryf, dat 'n mens dit heel terug moet trek tot by die Israeliete wat die beloofde land Kanaan sou inneem. En spesifiek sou hulle aan die ooste kant, in die ooste grens moes inbeweeg, maar daar was 3 nasies op die grens. Dit was Edom, Moab en die Amorite. En Edom en Moab het beide geweier dat hulle deur hulle grondgebied trek. Mens verstaan dit ook, hier is hierdie soort van rogue nation, hierdie volk. En mens weet nie wat gaan hulle aanvang nie, ek bedoel, gaan hulle oorlog maak. Maar ook die Amorite het hulle geweier. Soos wat Jefta dit verduidelik, hulle het 'n deurgang nodig gehad om uit te kom by die stuk grond of die land wat God aan hierdie bevryde mense uit Egipte beloof het. Uiteindelik besluit hulle om deur die Amorite se grondgebied te beweeg, maar hulle word aangeval. So die uiteinde van daardie kwessie is dat hulle verslaan die Amorite en die straf vir die Amorite is dat daai grond, dat God die grond volgens, ek dink is in Joshua, vir die Israeliete gee. So hier is waarskynlik, een persoon skryf iets wat 300 jaar gelede waarskynlik gebeur het, so eintlik 'n ou soort van dispuut wat hierdie koning van die Ammonite dan nou weer ophaal, en opnuut weer hierdie vraag oor wie se grond dit is, histories, ek dink, 'n mens kan eintlik daarmee identifiseer ook vandag as ons dink aan van die gesprekke oor grond in ons konteks. Maar dit alles is deel van die aanloop tot hierdie verhaal wat ons lees, waar dit waar ons nou van vers 29 af gelees het. En ek dink dit is belangrik om daai soort van breër politieke onderstrominge en spanning te verstaan, om uiteindelik iets te verstaan van hoekom doen Jefta dit? Hoekom lê hy hierdie gelofte af? Hoekom is dit dringend? Hoekom is dit belangrik? Wat hoop hy om te bereik daarmee? So wat is die penarie waarin hy hier is? Nou dis opvallend dat van die teoloë, veral feministiese teoloë wat skryf oor hierdie stuk, baie maak van vers 29, die gees van die Here wat op Jefta kom rus het. En dan die vraag vra, maar so met ander woorde, hoe verstaan 'n mens die gees van die Here wat rus op Jefta en die gelofte wat afgelê word? Hoe moet 'n mens die verband verstaan tussen hierdie twee gebeure? As die gees van die Here op Jefta berus, hoekom voel Jefta dis nodig om 'n gelofte af te lê? Hoekom vertrou Jefta nie bloot God nie? Nou, een persoon skryf ook dan nou verder, wat ek dink ook belangrik is, en sê, hy verwys na Jefta as die 9de rigter, maar hy sê ons moet hierdie teksgedeelte verstaan binne die fase van leierskap waarin die volk op daardie stadium was, die sogenaamde 3de fase, waar daar alreeds 'n soort verval begin insluip het. So in die eerste fase waar die rigters soort van upstanding leiers was, mense na wie mense kon opkyk, en trouwens dit sou heel wat van die vroue rigters ook insluit, soos Deborah en Jael, wat sterk soort van leiersrolle sou inneem. Dit is 'n heel ander prentjie hier. Alreeds in die 2de fase begin ons sien, dinge loop nie lekker nie, en uiteindelik is ons hier by die 3de fase, waar goed begin verval. Ek meen, net in die volgende hoofstuk, in hoofstuk 12, sien ons dat Jefta hou nie lekker al die lyne by mekaar nie. Hy het nie lekker beheer oor sy mense nie. So ons moet ook skryf van die persone dan, wat hier gebeur binne die breër verloop van die boek interpreteer. So wat hier aangaan, ek dink mense kan baie meer nog hieroor sê, maar ek dink daai twee goed oor die geskiedenis en iets van die boek se struktuur is belangrik. Hierdie is die tema vir vandag se preek. Ek het dit nie van nêrens af gekry nie, en ek het dit ook nie gekies om mense kwaad te maak nie. Dit is actually die opskrif by die ou Afrikaanse vertaling van hierdie teksgedeelte. Jefta se onversigtige gelofte of belofte. Wat ek nogal gedink het, is baie sag gestel, maar is op 'n manier baie mooi. In die Engels word ander woorde gebruik soos rash, oorhaastig, roekeloos, so baie beskrywings wat gegee word aan hierdie gelofte. Nou, wat vir my interessant was, ek het veral belang gestel in hoe moet 'n mens die gelofte interpreteer? Ons het ons eie geskiedenis, as ons dink aan die Bloedrivier gelofte, en ek dink soos julle weet het ek daaroor
eie mening, sterk mening daaroor, maar hoe moet 'n mens hierdie gelofte in hierdie teksgedeelte interpreteer? Nou die waarheid is, daar is nie net een manier om daarna te kyk nie. En ek dink dis deel van wat die teks op 'n manier, wat ons uitdaag in hierdie teksgedeelte. So ek het omtrent so 5 interpretasies uit al die kommentare wat ek gelees het, min of meer bymekaar probeer sit. Die eerste van 'n feministiese teoloog, Phyllis Treble, ek dink nie ek spreek haar van reguit nie, maar in elk geval, sy maak die punt dat hierdie gelofte is tekenend van Jefta se ontrouheid en ongeloof. En haar rede is, sy sê in die lig van vers 29, dat die gees van die Here op Jefta gerus het, sê sy, so met ander woorde, Jefta het nie vertrou dat die gees van die Here hom sal lei nie, dat God uiteindelik aan hom die oorwinning sal skenk nie, en hy het probeer self ingryp. So dit is eintlik 'n produk van sy eie ontrouheid en ongeloof. 'n Tweede interpretasie, ook van 'n feministiese teoloog, Cheryl Exum, sy sien nie soveel hierdie punt daarin nie. Vir haar gaan dit eerder oor wat sy noem sorgelose taalgebruik. En dis nogal interessant, as 'n mens die bewoording van die gelofte mooi daarna kyk, is dit eintlik, as mens nou vanuit 'n regsperspektief dink ek daarna sou kyk, en hier is daar telkens hierdie regsbeelde, God as regter, die rigters as regters, mense wat moet oordeel wat is reg en verkeerd. Hier is amper 'n soort van hofsituasie waar God moet besleg tussen die Israeliete of tussen Jefta en die Ammoniete, wie is nou reg? So wie ook al die oorlog uiteindelik wen, hulle is reg in die geskil oor die grond. Maar dit is binne hierdie konteks wat Exum dan sê, dis eintlik 'n baie swak gelofte, swak bewoord, want dis open-ended. Dis baie gevaarlik, want dit is nie spesifiek genoeg nie. Eintlik stel Jefta homself bloot. Verrassend vir iemand wat so goed is met woorde, en so goed is met onderhandelings, met diplomatieke onderhandelings, dat hy so 'n fout kan maak. So is dit 'n fout wat hy uit paniek maak, 'n soort van last resort, of waar kom dit vandaan? Maar die gevaar van soort van sorgelose taalgebruik, Jefta verbind hom tot iets wat hy nie kan antisipeer. Hy's nie spesifiek in wat hy beloof nie. En hieroor trouwens sou teoloog baie ook te sê oor die bewoording in die Hebreëus, of dit verwys na wie ook al deur die deur kom, of wie ook al eers uit die huis kom, of wat ook al. So met ander woorde, is die veronderstelling dat dit 'n mens sou wees, dat hier alreeds 'n soort praktyk van menseoffer was, of was die veronderstelling dat dit 'n diereoffer sou wees? Dit sou nie vreemd wees dat 'n dier binne die konteks van die tyd uit die huis sou kom nie, maar daaroor is daar nie uitsluitsel nie. So ek dink daar's eintlik 'n soort dubbelsinnigheid in die teks te bespeer, maar Exum se punt, Jefta doen nie 'n goeie job met sy bewoording, met sy belofte nie. Hy's eintlik roekeloos en onverskillig. 'n Verdere interpretasie, nou die een kommentaar wat ek gelees het, dink ek was nogal baie interessante punt gemaak. Hy sê dat hierdie gelofte is eintlik ontsettend problematies op 'n klomp vlakke, maar ook op die vlak van dat dit 'n vorm van korrupsie is. So hy sê, indien hierdie 'n regsgeding is, waarin God as regter betrek word en Jefta as 'n soort staatsaanklaer optree, om die Ammoniete op 'n manier te verhoor of wat ook al, en God dan vra om 'n regsuitspraak te lewer in die vorm van hierdie gelofte, sê hierdie een kommentator, hy sê dat dit sou 'n uitdruklike soort van verbreeking van een van die wette in Deuteronomium wees, Deuteronomium 16 vers 19, waar daar uitdruklik gesê word dat 'n regter nie onbehoorlik beïnvloed mag word nie. So in hierdie gelofte, wat eintlik 'n soort van bargaining chip is, nê? Hy bargain met God. Hy sê, as jy ons die oorwinning gee en ek stap ongedeerd daaruit, is die twee goed, dan sal ek wie ook al, wat ook al, my eerste tegemoet kom, offer. En so die persoon sê, dit is uit en uit eintlik 'n onbehoorlike beïnvloeding van die regter. En spesifiek hierdie wet in Deuteronomium wat sê, mens kan nie hierdie soort van vooraf onderhandelings maak nie. 'n Vierde interpretasie is die vraag, is hier nie 'n magstryd
ter sprake is. Die gelofte nie uiteindelik 'n uitdaging van God se mag nie. So dat Jefta in effek eintlik wil sê, hy probeer die uitkoms vooruit bepaal. Hy probeer eintlik vir God sê, hierdie is die regte uitspraak. Hierdie is hoe jy moet beslis in hierdie geding. En dan 'n laaste interpretasie, persoon maak die punt, hulle vra, hulle sê, so hierdie was 'n vlijmskerp diplomaat. Hy weet hoe om met taal te werk, hy weet hoe om met mense te werk, en ons sien dat wanneer die soort van, when diplomacy fails, wanneer die diplomatieke weg nie werk nie, dan lê hy hierdie gelofte af. So hy probeer, ek dink mens moet dit nou wel sê, hy probeer ten minste daardie roete, maar dan sê die punt, so is die gelofte nie met ander woorde berekenend, of selfs manipulerend nie. Ander het weer al 'n perspektief dat hulle sê, dis dom en onverskillig, maar hierdie persoon, hulle vra die vraag, is hy nie shrewd nie, om 'n mooi Engelse woord te gebruik. So ten minste 5 interpretasies en waarskynlik nog baie meer van hierdie gelofte, en ek dink, ek dink daar's interessante goed in al hierdie interpretasies. Die waarheid is, en ek wil half hierdie punt daarmee afsluit, is die gelofte self is dubbelsinnig. Die bewoording is moeilik, en dis dubbelsinnig. Het was my opvallend dat die kerkvader Augustinus al reeds gesê het, anders as in die geval van geloftes in ander plekke in die Bybel. En ons kan hier byvoorbeeld dink aan 2 Samuel 14, waar Saulus ook so onverskillige gelofte aflê. Sy eie seun is baie soortgelyk in hierdie situasie, sy eie seun actually dan die gelofte oortree. Uiteindelik kom hy uit die situasie, sy seun is dan ook bereid om te sterf vir dit, maar hy kom uit die situasie want die volk gee 'n ander interpretasie. Hulle sê dis nie nodig dat Jonathan sterf nie. Maar wat Augustinus gesê het, wat anders is as aan hierdie gelofte, as byvoorbeeld daardie gelofte, is hy sê, uiteindelik skuif die teks die onus of die verantwoordelikheid om te beslis, om 'n regsuitspraak te lewer oor op ons wat die lesers is. Binne die Bybel is daar geen finale soort van beslissing nie. Ek dink wel as 'n mens byvoorbeeld Hebreërs 11 lees, ek dink ons 'n teks in 2 Konings ook, word Jefta deurgaans as 'n geloofsheld en 'n geloofsleier beskryf, so baie positiewe evaluering van hom, maar belangrike soort van punt, dink ek, want dit is eintlik 'n soort uitnodiging aan ons. Dit verskuif die verantwoordelikheid oor op ons. Wat sou ons uitspraak wees? Wat is hier reg en wat is hier verkeerd? Hoe moet ons hierdie goed opweeg? Ek dink 'n mens sou 'n derde, en dis eintlik my laaste vraag, kon vra, en dit is die vraag, wat sê die gelofte oor die verskillende karakters? So wat sê dit van God, Jefta en Jefta se dogter? Ek het gaan kyk na die godsnaam wat gebruik word in die Hebreëus, dis die naam Adonai, dis die verbondsnaam vir God. Wat ek dink opvallend is, dat een persoon skryf ook, hy sê dat die vibe binne hierdie storie, die gevoel, of die taal wat gebruik word in hierdie onderhandeling, in hierdie verhaal, is die van beloftes en van verbond. En die verbondsnaam van God wat gebruik word hier, en daar is ook, soos ons weet, ander name wat gebruik kon word, en trouwens, ek dink, net voor hierdie paar verse word 'n ander godsnaam gebruik, Elohim, onderskraag of hierdie punt, dat hier gaan dit om beloftes, om jou woord te hou, my woord is my eer, sê ons baie keer, dit gaan oor verbond, en Jefta plaas homself in hierdie posisie, nee. Beroep God ook op daai spesifieke punt, hy beroep die God van die verbond, die God van beloftes, by hierdie soort van drama. So op 'n manier dink ek, wat opvallend wel is dat anders as van die ander verhale, soos in Genesis 22, waar Isak opgeoffer word, speel God hier 'n ander rol. God vra nie van Jefta om sy dogter op te offer nie. Maar God gryp ook nie in om hom vry te spreek daarvan nie. So die tragiese soort van uitkoms wat in Genesis 22 vermy word hier voltrek. En daar word 'n soort van beginsel hierna dan geformuleer dat nooit weer sal mense geoffer word nie. Ons weet later is diere in die plek van mense geoffer.
een persoon maak dan ook die punt en sê, ek meen, dit was eintlik, was Jefta op hierdie punt 'n baie goeie Ammoniet, want dit is wat die Moabiete en die Ammoniete gedoen het, maar hy was 'n baie slegte Israeliet. Dit is die diep ironie, hy wen die oorlog, maar wen hy regtig. So ek is interessant ook vir my gewees dat die naam Jefta beteken hy wat open. Maar ek meen oor Jefta se dogter kan 'n mens lank praat. Ek dink as mens die verskillende reaksies op hierdie uitkoms opweeg, wanneer sy dan nou die eerste persoon is wat hom tegemoet stap, aan die een kant Jefta wat homself bejammer, nee. Sy eerste reaksie is simpatie vir homself. Hy sê, jy het my in ellende gedompel. Daar was nie eintlik 'n soort sagtheid of simpatie vir sy dogter nie. Daarteenoor sy dogter, wat haar berus by daai besluit. Toe ek dit nou lees gedink het, ek weet nie hoeveel van ons sou dit so vroom en opreg gesê het, maar dit hou by jou woord, ek sal jou help om te hou by jou woord. En vir my interessant dat sy op 'n manier iets van haar pa se diplomatieke skills ook aan die dag lê met hom onderhandel en sê, okay, maar gee my die 2 maande. Maar in elk geval, so op 'n manier sê hierdie gelofte iets oor al die karakters wat betrokke is in hierdie verhaal. Ek weet nie of Jefta so goed daarvan afkom nie, maar dit is 'n oop oordeel. Ek dink dit mense het verskillende soorte van menings oor wat presies hier gebeur. Maar dan dink ek hierdie soort van finale punt of vraag wat eintlik maar nog steeds die derde vraag is. En ons? Ek meen, op 'n manier kan 'n mens sê hierdie teksgedeelte het nie eintlik veel met ons te doen nie. Ek meen, ons offer nie kinders op nie en maar ek het nogal gedink in die konteks van Vroue Maand, in die konteks van wat die president noem 'n pandemie van geslagsgeweld. Ek meen, hierdie is 'n stuk geweld wat teen Jefta se dogter gepleeg word. Ek meen, wat op 'n manier soos Augustinus sê, word die onus, die verantwoordelikheid ook op ons geskuif. Die een persoon, een kommentator het nog vir my 'n interessante punt gemaak. Hy sê dat soos in die tyd van die rigters, en hy koppel dit dan veral aan die vroue rigters in hierdie soort van eerste fase van leierskap. Hy sê is hoe dit gaan met vroue tekenend van hoe gesond die politieke en religieuse lewe van 'n nasie of 'n volk is. So sê as dit sleg gaan met vroue, gaan dit sleg met 'n volk. En as dit goed gaan, soos wanneer Deborah en Jael en ander hierdie posisies kan inneem, dan gaan dit goed met 'n groep mense. Dit was vir my nogal 'n interessante punt gewees en iets wat ek gedink het ons dalk verder oor kan nadink. Maar Augustinus se vraag, dink ek, is die vraag wat op 'n manier by 'n mens bly, wat 'n mens hond. En ons? Ek meen, ja, ons het ook, soos ek sê, 'n bepaalde soort van geheue en 'n geskiedenis het van geloftes maak, geloftes hou. Ek meen, hoe moet ons dink hieroor? Hoe dink ons oor God en oor onsself binne hierdie soort van gebeure? Ek wil afsluit. So aan die begin het ek verwys na verskillende kunswerke. Dit was vir my ook interessant dat daar talle musiek, so interpretasies of soort van musikale interpretasies is van wat hier gebeur. Een daarvan is Handel, wat met 'n werk Jefta, eintlik 'n ander interpretasie op die einde sou gee. Dit was my nogal interessant. Ek het gewonder of dit nie iets reg menslik is om die uiteinde te resist nie. Om te sê ons hou nie van hierdie uiteinde nie. Ons wil nie hê Jefta se dogter wat onskuldig is, moet opgeoffer word nie. So iets van die verbeelding, die geloofsverbeelding wat ons laat terugpraat met die teks. En sê maar dit is nie okay nie. Ons like dit nie. Dit is nie hoe ons wil wees nie. Ons dink dit is wie ons moet wees nie. So in Handel se interpretasie is dit 'n engel wat hierdie gebeure onderbreek en sê laat haar gaan. En sy spring uiteindelik hierdie uitkoms vry in Handel se stuk. 'n Ander lied waaraan ek gedink het, en dit het actually in The Hunger Games gespeel, is 'n interpretasie van Isak wat geoffer word. En die lied se naam is Abram's Daughter,
wat dan hierdie naamlose denkbeeldige dogter in verbeel in die situasie, waar die dogter opstaan, en dit is nou 'n engel wat Isak nou wil doodmaak, in die verhaal, in die lied, maar die dogter opstaan en sê, you better let him go, is haar woorde. En uiteindelik Isak dan daardie feit, daai uitkoms vryspring. En ek dink dit sê baie, ek meen iets van hierdie half, aan die een kant, dit is die verhale wat ons het, op 'n manier, ego dit en weerspieël dit iets van ons samelewing, waar vrouens en kinders, soos Jefta se dogter, nie veilig is nie, en dikwels, ek meen, die onskuldige slagoffers is, van ander se besluite, maar ek dink dan ook die lewegewende moontlikhede om anders te reageer, om dalk versigtiger met ons taalgebruik te werk, om dalk meer verbeeldingryk te dink aan ander soort van eindes, aan ander endings aan hierdie verhale. Amen. Ons gaan so 'n paar oomblikke van stilte hê. Julle is welkom om kersse aan te steek as deel van hierdie paar oomblikke, en Wienand gaan vir ons 'n lied speel, ek dink lied 282, en Zelmarie gaan vir ons sing. Dankie. Terwyl ons bid vir elke volk, deur U apart geplant, nou hoor ons hier wanneer ons bid vir hierdie dierbaar land. Ons ouers het in hierdie grond gewerk waar ons nou woon, wil soos voorheen U guns en trou aan hierdie land betoon.
Ons gaan staan vir 'n responsoriese reaksie en direk daarna gaan ons die slotlied sing. So julle is welkom saam met my te staan. Die gedeeltes in wit sal ek lees, julle is welkom die gedeeltes in groen te lees. Hoor ons, Jesus Christus, wanneer ons uitroep tot U vir al die mense, maar veral vroue en kinders wat ly onder geweld. Ons roep uit tot die Here, bring reg en geregtigheid. Vir die meisiekinders wat niemand wil hê nie en wat verwerp word omdat hulle dogtertjies is. Roep ons uit tot die Here, bring reg en geregtigheid. Vir die jong meisies wat as bruide weggegee of verkoop word met geen uitweg of ontsnapping nie. Roep ons uit tot die Here, bring reg en geregtigheid. Vir al die vroue wat tydens oorlog verkragt word as politieke wapen en vir die kinders wat in rou en skande gebore word. Roep ons uit tot die Here, bring reg en geregtigheid. Vir die slagoffers van verkrachting wat vermoor word of hul eie lewens neem en vir diegene wat verkrachting oorleef en met daardie trauma saamleef. Roep ons uit tot die Here, bring reg en geregtigheid. Vir vroue wat vasgevang is in verwoestende verhoudings. Roep ons uit tot die Here, bring reg en geregtigheid. Vir vroue wat selfs in hulle eie huis nie veilig is nie, wat in hul familiehuise geweld aangedoen word en vir die kinders wat die geweld sien en hoor. Roep ons uit tot die Here, bring reg en geregtigheid. Vir daardie vroue wat by die werk geboelie, verkleineer, onderbetaal en gedreig word, vir wie die werksplek ook nie 'n veilige plek is nie. Roep ons uit tot die Here, bring reg en geregtigheid. Vir die vroue wat aangeval word weens hul seksuele identiteit en wat teikens word vir fisiese en emosionele geweld. Roep ons uit tot die Here, bring reg en geregtigheid. Ons roep tot die Here Jesus Christus vir alle vroue. Bring geregtigheid, bring genesing, bring hoop. Amen. Seën ons Here God, seën Afrika, laat haar klag tot in die hemel reik. Hoor ons as ons in gemene
Mag elkeen van julle, mag ek, mag ons almal vredemakers wees en word ook in hierdie week wat voorlê. Nie geloftemakers nie, maar vredemakers, want geseënd is die vredemakers. Amen.